Welkom bij Kompas Gemeente. Jij gaat nou naar een van ons preke luister en ons hoop rechtig dat hierdie boodskap jou sal inspireer en dat het jou sal help om die Heere lief te hê. Maak nie saak waar jy gaan. Geniet die boodskap. Heere, dit is so lekker om vanoggend net weer in die teenwoordigheid te kan kom staan, Heere, en te besef dat ons die kinders is, Heere. En dat ons met soveel vrymoedigheid kan sê, ons het die God van die heelal lief. Ons ken nie, ons weet van nie. Heer, ons weet, jy is bezig om in elkeen van ons levens te werken. En Heer, ons is op soek om uit te vind wat dit is, Heer. Ons wil die sien, ons wil die hoor, ons wil al meer volg in elke deel van ons levens. En Heer, daarom kom ons vanoggend so in hierdie kerkgebou en ons sing as die kerk en ons sê net, Heer, ons is lief, he. Het so met die kindertoewijding wat vanoggend plaasgevind het, Heer, kan ek jy help net om te dink, hoe voel jy nie? Om die ouders die boete gesien het, hulle kinders aan die toewij, wat het doen in hulle harte. En so kan een kind wat na hulle ouwe toe sal draai en sal sê, maar pa, ma, ek het jou so lief. Dat gevoel wat het bring in die ouwe se harte, Heer, dis hoe jy volgend voel. En ons vir jy sê, Heer, ons het jy lief. Wat een voorreg is het nie, Heer, om te kan besef dat ons harte, ons woorde, kan een emosie binnen die God van die heel al wakker maak. Dis amazing om aan te denk, Heer. Maar so ek bid ek vir die rest van die ochend, ons een paar minute nog so saam het, Heer, dat alles wat ons nou gaan sê, alles hoe ons nou gaan hoor, Heere, want ons oor gaan die woord, hoe ons die woord ontvang, dat Heere, dat ons hart, hoe ons het ontvang, net iets sal trots maak. Net die selfe gevoel in die hart sal kom bring, sal bring, Heere, en hoe ons die woord gaan uitleef in hierdie week wat kom. Heere, ek bid dat ons een glimlach op die gezicht sal sit, mag ons iets trots maak, Heere, mag ons iets tevrede stel in elke area van ons levens. So Heere, dankie dat ons die net ken as die God van die heelal nie, maar as ons persoonlijke vader. Ons is so lief vir Heere, daarom bid ons het in Jesus' naam, ons allemaal sê saam, amen. Julle is welkom, julle sitplekke in te neem. En so van my kant af ook, goeiemôre, dit is lekker om weer hier vanoggend te wees, soos om Koos sê, is bykie koelerig vanoggend, maar ek kan sien, allemaal is bykie nader aan mekaar gesit, is gewoonlik, gewoonlik sit julle bykie meer verspreid, wijse kese, wijse kese. Nou julle, die van julle wat ons besoek vanoggend, speciale welkom aan julle, maar net om allemaal op die selfe bladsyd te bring, soos om Koos genoem het, ons eindig vandag hierdie reeks af, dit is oorlog, en ons het bykie in een oorlog mode ingegaan, as ek het so kan stel die afgelope tyd. Ons het net gevoel, en ons allemaal voel, as ek sê ons, is dit nie net die mense wat by die kerk werk nie, recht hierdie dorp, eindelijk oor die wereld, dat die afgelope tyd, is het asof daar een type oorlog aan die gang is, want daar is soveel uitdagings, daar is soveel probleme, daar is soveel dinge wat net oor en oor mense kom vang. Hierdie reeks en hierdie story waarmee ons bezig was, en waar ons eindelijk die hele reeks omgebouw het, was die story van koning Jozefat in 2 Kronieke 20. En dit is een baie interessante story, so maar die van julle wat nou nie die story ken nie, net om hom op die selfe bladsy te bring, hier is een van die stories wat amazing story in die Bybel is, maar dit is so een slechte story as jy een fliek wil daar oor gaan maak. En dit is so, want ek weet nie van julle hou van om flieks te kyk en val aksie flieks en oorlog flieks en ek is mal daar oor, ek sal die hele tyd kyk, Stefanie hou niks daarvan, he. Maar sy, ek kyk chick flicks saam met daar, sy moet hierdie goed saam my verdier, sy moet net hoe het werk. En hierdie specifieke oorlog vlieg, die is allemaal weet hoe het daar klip. Het is hierdie een kant van die oorlog, die een leert en die ander leert, en nou moet hulle oorlog maak, maar daar is altyd hierdie opbouw tot hierdie groot oorlog en hierdie groot oomblik toe, he. En dan binnen hierdie oorlog is daar hierdie held en die ander held, en die goeie held krijg altyd eers bykie pak slaat en die slechte ou, en dan net so voor hy doodgaan, krijg hy weer asem, een van die herinnering van sy vrou in die verlede, motiveer om weer om op te staan, en sy swaard op te tel, veg, wen die oorlog, ne, groot oorlog, allemaal trane, allemaal cheer om aan, hierdie is amazing. Hierdie is een van die stories wat nie so gebeur, ne. Jy sien, koning Jozefat, hulle, het die opbou soos een gewone, mooi oorlogstory, hulle staan daar, en daar word oorlog aangekondig, dit is hulle, dit is nou Juda, teen drie ander volke, wat soveel meer as hulle is, hulle gaan definitief vir die oorlog verloor, tot sover een goeie story vir een fliek, maar dan speel het so uit, dat koning Jozefat, hulle sê net, luister, ons moet vertrou op die Here, en hierdie oorlog behoort eindelijk aan hom, so kom ons daag het op vir die oorlog, en ons kyk maar hoe het gaan, en hierdie story speel uit, en dink gauw, as jy jou popcorn gehad het, jy sit op die punt van jou stoel, joh, hier kom groot moeilikheid, en jy eet en eet en eet, en nog bykie sout en so, en hier kom die oorlogpunt, en net so by die oorlogsveld aankom, en hulle kyk so oor die oorlogsveld, is allemaal dood. Al die vijande. Nie een persoon wat meer leven nie. Ek doe, jy sal jou fliekkaartjie gaan terugvraai, dit is een terrible fliek, ek bedoel, hulle die spanning van absoluut dit, dit is nie een goeie fliek nie. Maar hierdie story in die Bybel, is nie daar om ons, ek wil sê, gevoelens, ons gevoel te vermaak het, is daar om ons geloof te versterk.
En hierdie story is een van die stories wat my en jou bietjie kan laat wakker word in die binnenkant en opgewonde kry, want dit maak my en jou besef hoe God dinge in my en jou lewe wil hanteer. Hoe God namens ons onthaal, net oorloof wil veg, oorwinnings vir ons wil behaal. Dit is een amazing story en ons gaan nou eindig op een spesifieke gedeelte en die rede hoekom ons gaan kyk na hierdie gedeelte is, want daar is een vraag wat ons mekaar moet beantwoord. Wat specifiek was dit wat veroorsaak het dat die Here hierdie oorlog namens hulle kon wen? Ek dink ons almal sal daarvan hou om in 'n oorlog betrokke te wees waar die Here net dinge vir jou uitstryk en uitsorteer, né? Ek dink ons almal sal dit laf. En op dit het ek 'n vraag vir ons elkeen, wat is jou oorlog vanoggend? Wat is die ding wat jou uitput? Wat is die ding wat jou moeg maak? Wat is die ding wat jou frustreer, die ding wat jou irriteer? Dalk die ding wat jou so kwaad maak? Mordai, moet nie my vrou een ding noem nie, is lelik van jou. Grappie. Ek sien almal ons nog bietjie styf volgende. Maar wat is daai ding in jou lewe, wat jy net weet, dit is my oorlog, dit is my frustrasie. Wat is daai ding wat jou verhouding met God bietjie skeer? Dalk is dit iets wat almal ken, of 'n paar mense van bewus is in jou lewe. Of dalk is dit iets wat jy nog in die donker veg, over 'n geruime tyd in jou lewe. Dalk is dit iets wat permanent jou pla, of dalk is dit iets wat net van tyd tot tyd kom en gaan. Maar wat is jou oorlog? Want het help nie, ons duik in die gedeelte in, maar jy het nie idee, wat is die ding wat God namens jou wil veg nie. So wat is Josafat hulle se geheim? Wat was dit wat hulle gedoen het, wat het veroorsaak het dat God namens hulle optree? En in die gedeelte gaan ek 'n langere gedeelte lees, maar het is 'n amazing story. So kom ons gaan lees het vanaf vers 20. Hy sê, vroeg die volgende morgen, het die leer van Juda uitgetrek na die woestyn van Tekoa, dis waar die oorlog gaan gebeur. Op pad sê Josafat, luister na my, almal van Juda en Jerusalem. Glo in die Here julle God, en julle sal vasstaan. Glo in sy profete, en julle sal suksesvol wees. Nadat hy die leiers van die volk geraadpleeg het, het die konings sangers aangestel om voor die leer uit te stap. Hulle het tot eer van die Here gesing en hom geprys en vir sy heerlike heiligheid. En hier is die woorde. Loof die Here, want sy troue liefde duur vir altyd. Die oomblik toe hulle begin sing en die Here prys, het God veroorsaak dat die leers van Ammon, Moab en in die Seirberge onder mekaar begin veg. Die leiers van Moab en Ammon het teen die bondgenote uit die Seirberge gedraai en elkeen van hulle doodgemaak. Nadat hulle die leer van Seir vernietig het, het hulle mekaar vernietig. Teen die tyd dat die leer van Juda by die uitkykpunt oor die woestyn kom, was daar soveel, so ver hulle kon sien, net lyke op die grond. Nie een van die vyand het ontsnap nie. Ek dink hierdie is 'n amazing story. Maar daai woorde, loof die Here, want sy troue liefde duur vir altyd. Toe hulle dit sê, toe gebeur die magic. Toe hulle by mekaar kom en Josafat sê, hey, ek weet nie of jy kan sing nie, stap voor, hier gaat ons. Koorleiers 1, 2, 3, loof die Here, want sy troue liefde duur vir altyd. Toe hulle daai sing, toe verander daai hele oorlog, want die Bybel sê nou net ons gelees het, toe hulle dit sê, toe hulle dit sing, toe wen die God die oorlog al namens hulle. En hierdie is amazing, daai sinnetjie. Dink gou by jouself as jy wat ook 'n oorlog het, die dag van jou kinders jou regtig moeg maak, nie na jou wil luister nie, en jou vrou verloor daar aan die ander kant, en jy as pa sê, moenie worry nie, get hierheen. Loof die Here, sy troue liefde duur vir altyd. Watch net. Die Here het hulle. Dit klink bietjie belaglik, né? Ek weet wat van daai dag van iemand wat sy lisensie gekoop het, weer voor jou indruk. Of van jou vasry. En jy het 'n paar woorde vir hom en jy klim uit die kar uit en hierdie ou ek jou huis woes en kwaad en hy wil jou blameer en jy sê net ek het hierheen. Loof die Here, sy troue liefde duur vir altyd. Wat? Het gaan die oorlog stop, ek dink die ou gerie weet wat om te doen nie, maar dink het gauw in die situasie. Hierdie ouens draf uit vir oorlog en sê net hierdie woorde, dit klink belaglik, maar dit is die rede hoekom die oorlog gewen het. Wat sê jy, wanneer jy in jou oorlog vasstaar? Wat is jou woorde? Dalk bietjie kreatiewer is daai. Dalk bietjie meer persoonlike woorde, ne? Maar hierdie ouens kom, en hulle kry iets reg. En eers het ek gedink, so jees, okay, die Here hou so baie van die woorde, maar het is nie die woorde spesifiek nie. Want anders was het net waarsêry.
Ek gaan nie vandag hier voor julle staan en sê, weet jy wat die Here wil hê, oral situasie waar jy kom, moet jy net sê, loof die Here, sy trouwe liefde duur vir altyd en alles gaan uitgestryk wees in jou leven nie. Dis nie die boodskap nie. Jy sien, ons 'n storie achter die sin. Ons 'n storie achter die sin. Toe die mense van Juda en Jerusalem sê, loof die Here, want sy trouwe liefde duur vir altyd, toe dink hulle aan 'n klomp ander dinge. Dis nie net 'n sin vir hulle nie. Hulle het gedink aan soveel stories van die verlede. Stories waar God al deurgekom het op wonderwerklike maniere. Byvoorbeeld, as jy nou Moses hulle so story terugdink, toe hulle vasgevang is by die Rooi See en God skei die Rooi See, hulle is deur die Rooi See en net soos die Egiptenare agter hulle aangaan om hulle almal dood te maak, kom die sewe bymekaar en al die Egiptenare verdrink. Toe hulle die ander kant kom, toe het Moses hulle hierdie liedjie wat hulle sing en in die liedjie praat hulle oor die liefde van die Here. En nou dat Josafat hulle hierdie woorde sing, loof die Here met sy trouwe liefde duur vir altyd, dink hulle dalk terug in daai storie. En sê, manne, onthou julle toe God deurgekom het vir Moses? Ek doel het gedink hulle is dood, hulle het gedink hulle is kast, die weer is verby, hulle het lewe geniet, goue stuitjie geëet voor hulle gegaan het, laaste oomblikke is great, soen jou vrou, sê goodbye. Op daai oomblik, toe kom God deur op 'n amazing manier vir hulle. En wat doen Josafat? Hy kry die ouens se harte 'n bietjie wakker. Hy sê, ons moet nie ons gevoelens volg in hierdie oomblik nie, manne. Ja, dit maak nie nou sin nie, en ja, maar onthou net, het ook nie sin gemaak toe vir hulle nie. Maar toe hulle vaskyk in wie God is, in plaas van wat die situasie vir hulle sê, toe is daar geloof het wakker word. En daar geloof kon hulle tree gee om Here se wil te doen. En uiteindelik toe hulle die ander kant kom, toe is daar oorwinning. David, hy het die woorde hoeveel keer gesing, en die psalms gaan jy het stikkend lees, die trouwe liefde van die Here duur vir altyd. Trouwe liefde van die Here duur vir altyd. Daar is soveel stories. Salomo het oor die tempel klaar gebou. Al hierdie oorwinnings binne in hulle lewe, die Joodse kultuur, is hierdie woorde ingekoppel. Sy trouwe liefde duur vir altyd. So, toe hulle daai liedjie sing, was dit, ouens, kom ons onthou. Kom ons onthou die naam wat God vir homself al gebou het tot nou toe. Het jy ooit so daaraan gedink? Wat is die naam wat die Here vir homself al gebou het oor die eeue heen? Net wie hy is, die persoon wie hy wil hê, jy moet hom as ken. Die naam wat hy gebou het vir homself. Jy sien, ons kan baie karaktereigenskappe uitneem in die Bybel, ons kan mekaar die hele preek lank besig hou. Ek doen die mense hierso wat dalk sukkel vandag met iets van vergifnis, jy sukkel om oor iets te kom, jy hou iets nogal persoonlik verlang. Weet jy wat so mooi vir jou wees? As jy net onthou God se karakter van hoe vinnig hy vergewe. Ek niks teen 'n mens hou nie. Dit is amazing. Maar God het daai reputasie vir homself opgebou oor al die jare. Ek doen die feit dat God al wonderwerke kom doen het soos genesing. Ek weet, hier sit mense hierso in ons, gehoor vandag, wat al genesing van die Here beleef het, wat al die Here op daai manier al beleef. Dis amazing. Hier sit mense hier vandag, wat op 'n plek was waar finansiële uitdaging was, en die Here het op een of ander manier deurgekom vir jou. Weet nie hoe nie, weet nie waar nie, maar hy het daai reputasie al opgebou deur die eeue. Ons kan aanhou praat oor God se liefde, God se genade, God se vergifnis, God se getrouheid in elke liewe een van ons. Dis sy reputasie. Dis die naam wat hy vir homself gebou het. En weet jy wat is die boodskap vandag? Dat jou oorwinning is dalk een sin weg. En hierdie sin is nie 'n sin wat 'n mooi Christelike kerktaal sin is nie. Dis 'n sin wat gebaseer is op die naam van God. Op die reputasie wat God vir homself gebou het. Jy sien, ek glo die Here het my gestuur met 'n opdrag vir myself en vir almal hierso, dat ons moet begin vaskyk in ons probleme met 'n bietjie meer geloof. Bietjie meer gegrond op wie God is, sy reputasie. Jy sien, daar is dalk 'n probleem, daar is dalk 'n uitdaging. Maar ek weet nie wat jy nodig het op daai oomblik om in die Here vas te hou nie. Maar dalk moet jy net sê, Here, ek weet nie hoe gaan hierdie situasie uitspeel nie, maar dit maak ook nie saak nie, want ek weet, Here, U het al deurgekom vir soveel meer, ek hou vas aan U. Here, ek kan nie sien hoe ons hier gaan uitkom nie, maar weet jy wat, ek hoef dit nie te sien nie, al wat ek hoef te sien is U, en U is in hierdie situasie. Here, ek dank U nou al vir U troue liefde. Dankie dat U my so vergewe, maak nie saak wat nie. Dalk is daar iets in jou hart wat jou net laat verdrink in bitterheid of in woede, en dit is eintlik die groot oorlog in jou lewe. Dalk moet jy net 'n bietjie geloof oor dit begin uitspreek. Bou jou lewe en jou oorloë op die reputasie van God. Maar dan is daar een spesifieke ding, wat ons nie so mal oor is, as dit kom by God se reputasie nie. Jy sien, God het 'n baie lang reputasie van alle lande lekker dinge, wat jou so warm laat voel, ne?
oh, die Here is so mooi met my. Daai liewe Jesus, oh, liewe Jesus, hy sê nou weer, ek beleef hom en is lekker. En ja, dit is so. Maar hy is ook die God wat 'n reputasie het om my en jou te toets. Né? God het 'n reputasie om elke liewe mens, elkeen van sy kinders, deur 'n toetsfase te vat. En hierdie toets is nie te sê dat dit kom van die Here af nie. Baie van die toetse wat ek en jy dalk in vas sit, is die toetse wat ons vir onsself opgestel het. As gevolg van die besluite wat ons geneem het. Maar dit maak nie saak nie. Want God sê, ek is die God van jou toetse ook. Ek wil jou toets gebruik om iets te doen in jou leven. Ek wil jou toets gebruik om iets te skryf in jou leven. Ek wil jou toets gebruik om iets te doen wat jy nog nie gesien het nie. En hierdie is amazing. En hierdie is wat ons moet vang. Dat my en jou toetse, maak jy saak hoe groot of hoe klein nie, is eintlik net 'n geleentheid vir die Here. En dit bring my na die eerste gedagte toe van hierdie wat ek net by ons wil los. Die toets is 'n teken. Jou toets is 'n teken. Jou oorlog is 'n teken. 'n Teken van wat? 'n Teken dat die Here my net wil pak slag gee? Nee. Teken dat die Here bietjie kwaad vir my is en die Here my wil straf? Nee. Jy sien, meeste mense leef daar. Sodra lewe bietjie nie lekker gaan nie en uitdagings en 'n klomp dinge op ons skouers wat ons nie weet hoe om dit te hanteer nie, as dit moet trek na die Here toe, weet ons altyd vra, maar Here, waar is U? Maar Here, straf U my dalk nou? Here, is U kwaad vir my oor ietsie? Moet ek iets uitsorteer want hier's dinge lyk nie meer lekker nie. Ons dink baie keer die toets is 'n teken dat God ons gelos het. Maar is die teenoorgestelde. Jy sien, die teenwoordigheid van jou probleem is eintlik net 'n bevestiging dat God in jou lewe besig is om te werk. Daar's 'n teken dat God iets nuuts wil doen in jou lewe. Dink gaan Bybelstories. Wat gou eenvoudige een soos Johannes wat op die water geloop het. Ag Petrus wat op die water geloop het. Onthou daai storie? Hulle sit in die boot. Jesus loop op die water en hy sê: "Hey manne, dis ek. Relax, moenie skrik nie." Petrus se reaksie is: "Jesus, Here, kan nie op water loop. Kan ek ook saamkom? Kan ek ook uitklim? Asseblief kom." Jy sien, hier is die uitdaging. Petrus se kop sê vir hom, hierdie maak nie sin nie. Maar sy hart sê vir hom, maar weet jy wat, as God dit kan doen, dan kan ek ook saam gaan. Want ek wil saam met die Here wees. En daai uitdaging was 'n teken dat God vir iets wil Petrus wil leer. En as hy nooit bereid was om die uitdaging te aanvaar nie, sou hy nie kon loop nie. Elke keer toe God deurgekom het op 'n wonderwerklike manier vir mense, was daar 'n probleem. Was daar 'n teken. Dink aan Jesus self. Toe hy aarde toe kom om die sonde van die heelal uit te vee, te oorwin. Ek dink dit was nie airy-fairy lekker stories nie. Daar was probleme. Probleme is 'n teken dat God iets nuuts wil doen in jou lewe. Kom ek stel dit so. Dink gou aan God, jou prentjie van God. Ek weet nie hoe dink jy oor God en wat jy alles beleef het van die Here nie. Maar dink net gou aan wie hy is vir jou. Nou die Bybel skets hierdie prentjie dat engele soos letterlik elke dag om God loop. En elke keer as hulle weer by die voorkant van die Here kom, dan wys God iets nuuts van homself vir hulle, iets wat hulle nog nooit gesien het nie. En hulle word net weggeblaas elke liewe keer. Dis 'n mooi prentjie. Maar hier is die vraag wat ek vir ons het. Jou prentjie wat jy het van die Here, hoeveel persentasie sal jy sê is dit van wie God regtig is? Het jy hom al gesien vir wie hy is? Hoeveel persent ken jy God van wie hy is? Vat 'n raai. Jy hoef dan nie akkuraat te wees nie, vat dit 'n raai in jou gedagtes. Ek was hier by die 1%. Jo, alles wat ek al gesien het van die Here, alles wat ek al gedink het oor die droom het oor die Here, is dalk 1% van wie hy al regtig is. En hier is God se hartsbegeerte vir elke liewe een van ons. Dat ons 1% moet groei na 2%. Dat ons hom moet sien op 'n manier wat ons hom nog nie gesien het nie. Dat ons hom hoor op 'n manier wat ons hom nog nie gehoor het nie. Dat ons hom moet beleef op 'n kragtige manier as wat jy hom al beleef het. Dat ek en jy weer keer na keer verras word oor hoe mooi en hoe wow God is. Maar weet jy hoe gebeur dit? Deur die uitdagings, deur jou toetse. God openbaar homself deur toetse. Josafat hulle. Hulle word getoets. Sê hier's 'n oorlog. Maar weet jy wat, sien jy dit as 'n geleentheid vir God wat iets meer in jou lewe wil doen? Ek is mal oor Jakobus hieroor praat. Hy sê in vers 2, hy sê, my broers en susters, wanneer julle in allerhande beproevings beland, moet julle eintlik baie bly wees. Julle weet mos, wanneer 'n mens se geloof 'n toets deurstaan, veroorsaak dit dat jy kan volhard.
Julle moet echter eendheid volhard. Dan sal julle julle levensdoel bereik en geestelik gezond wees. Julle sal niks kort kom nie. Hy sê dit precies wat ek nou gesê het. Is dat God gaan die amazingste stories in jou leven skryf. Juist van al uitdagings voor jou staan. Weet jy wat ek en jy moet begin doen? Wat Jakobus sê. En hier is moeilik en ek weet het klink lekker in kerk, want ons voel het nou nie soos al buiten. Nie. Maar wanneer jou probleem jou tref, wees blij. Glimlach. Nie omdat jy naïef is nie. Nie omdat jy hoogmoedig is nie. Nie omdat jy probeer dink jy is beter as enig iets anders nie. Maar net omdat jy weet, hierdie probleem en hierdie uitdaging, maak saak hoe groot of klein nie, gaan God gebruik om iets van homself van my te bewys. En dis amazing. Dan die tweede gedachte wat ek by ons wil los, is die toets bring een T-aansluiting. En ons allemaal kan het soms sien, dit is nie nodig om al uit te brein, maar God bring altyd sy kinders, een of ander plek in sy leven, een T-aansluiting, waar jy nou of links moet gaan, of rechts moet gaan. Daar is nie een middelpunt nie. Jy moet nou een besluit neem van wie se kant kies jy. Jou plan of Godse plan. Jou manier of Godse manier. Dit gaan geskei wees vir my en jou. En hierdie keuse wat God voor ons neersit, het is so amazing. Want die ene is, jy wil Godse plan kies, gaan baie selfloosheid nodig hê. Want Godse plan gaan jy nie verstaan nie. Godse plan gaan jy nie voel nie. Godse plan gaan nie altyd vir jou lekker sin maak en in plek val nie. Maar God sê, vertrou my. Maar Here, maar hoe, as ek jy moet vertrou, gaan ek dit en dit? Vertrou my. Wacht tot ek vir jou iets sê. Wacht tot ek my wil in jou bekend maak. Maar moet nie nou iets sê nie. Moet nie nou een plan uitkrap nie. Want wat is die nommer een ding wat ek en jy doen as daar een probleem is? Ons maak een plan. Nee? Hey, manne, ons kan dit goed doen. Vinnig, enige probleem. Man, tjoef tjaf, nie is gepraat nie, ons maak hom nou reg, maak hom nou... Enig iets, van emotioneel tot fysische dinge, tot levensgrootsbesluite, ons gaan hierdie ding uitfigure. Ons plan. Het jy geweet, dat my en jou plan, is die nommer een katalysator, wat probleme vererger in ons levens? Wat probleme vergroot in ons levens? Dis die nommer een katalysator. En God sê net, voor jy begin een plan uitdink, vir hoe om hierdie wereld te red, en jou probleme uit te strijk, en alles uit te sorteer, kom na my toe. Wacht vir my, ek het 'n plan, ek kan hierdie doen, ek weet jy dink dalk so nie, ek weet jy voel dalk so nie, maar hierdie gaan nie oor jou gevoel nie, het gaan oor jou geloof, vertrou my. Jakobus praat verder in vanaf vers 5 en hy sê, vra vir God, as dit nie vir jou duidelik is wat hy wil hê jy moet doen nie, hy sal jou eenvoudig daardie wysheid gee, en jou nie verwyd dat jy dit gevra het nie, maar as 'n mens bid, moet jy die vertroue hê dat God sal antwoord, want iemand wat twyfel, is soos 'n brander in die see wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. So iemand kan mos nie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. Hy is iemand wat nie tot 'n besluit kan kom nie. Op so iemand kan jy nie pyl trek nie. Hier is so belangrik wat hy sê. Hy sê, wanneer jy by die T-aansluiting kom in jou lewe, wanneer daar besluit vir jou is, wanneer jy dinge moet hanteer, wanneer daar 'n probleem vir jou staar en hy druk jou een of ander kant toe, vra net eers vir die Here. Vra net, Here, ek kort wysheid. En hier is die geheim. Bly soek, al hoor jy hom nie dadelik nie. En baie van ons kom so angstig daaraan en so die mekaar daaraan en ons is baie beter om ons angst te vermeerder as eerder as ons geloof op te bou. En dan kom ons daaraan so gestres en Here, asseblief gee my nou net iets raad en ons wil net God moet iets hoor, maar God sê, laat ek eens jou hart rustig kry. En as jou hart rustig is, weet jy wat? Dan kan ons begin nigter dink oor die situasie. Dan kan ek begin my wil in jou bekend maak. Maar baie van ons kom by die Here aan en ons sê, hey, kom, praat, ons is soos 'n baas. Jy het 5 minute, beter nou vir my sê, Here. Want Here, my huwelik gaan uit mekaar uit, as jy nou moet met my praat. Here, die werksituasie, jy kan mos sien ons besigheid is besig om te sink, kan jy nie net 'n plan maak? Soos, gee my die plan, sê, wat se ou moet ek bel, gee my die nommer, ek sal dit doen. Here sê, shhh, wees stil. Wees net vir 'n oomblik stil en weet, ek is God. Besef dit net weer. Ek is in beheer. Dit voel dalk vir jou nou baie, maar ek het hier. Vertrou my net. Soek God se plan. En weet jy, dit is my so amazing, nog verder as hy, waar Jakobus praat,
is dat wanneer ek en jy daar land, wees voorzichtig met wat jy sê. Hy sê, iemand wat nie tot een besluit kan kom, is iemand wat so rondgegooid dier die golwe. Een paar stukke later, skryf hy, weet jy wat, jou mond is soos een roer van een skip. Dit vat jou heen. Wanneer toetse op jou bord kom land en op jou voorstoep kom land, wees voorzichtig wat jy sê. Want jou mond lei jou hart. Jou mond lei jou hart. En as ek en jy allerhande nonsens gaan praat oor mense en dinge gaan sê wat onwijs is en rarig buiten Godse wil is in een probleem, raai wat doen ons? Ons druk ons hart om ons plan te volg. Nie Godse nie. Baie kere wanneer mense en julle om die braaivliere staan en mense vra jou uit, jes, wat denk jy van daai? Het jy gehoor, hy het nou weer daai ding gedoen en daai ou en dit, wat denk jy daarvan? Daai keer is mense vra, wat denk jy van dit? Van die politiek en van daai? Mense vra, wat denk jy? Weet jy, daai keer die beste antwoord? Ek denk hier alweer. Ek denk hier alweer. Ek weet nie. En weet jy wat gaan daai sin doen? Druk jy by Godse plan uit. Wat is jou plan om hierdie ding vir jou te red, om hierdie probleem van jou om te swaai? Ek weet nie. Ek wacht vir die Here. Wees stadig om te praat, vinnig om te luister, sê Jakobus. Dan kom ons by die laaste gedeelte uit. En dit is waar ons eintlik net alles saamtrek. Want Josef vat hulle met hierdie story. Ja, as iets rondom daai sin, hè. Loof die Here, want sy troue liefde duur vir altyd. Toe ek daaraan dink, toe dink ek net aan hierdie woorde, die toets dwing een terugflits. Dit dwing jy om terug te dink. Dalk verder is jou eie lewe. En Habakuk was selfs op 'n plek, en ek wil 'n versie daar lees, en dis die uitdaging wat ek vir ons wil uitdeel vir hierdie week, en eintlik vir die rest van jou lewe, wat maak saak wat sy probleem opdaag hê. Habakuk sit op 'n plek waar hy ook 'n probleem beleef, 'n oorlog beleef, sy eie persoonlike oorlog. Hy sit en kla oor 'n klomp dinge. Hy het vra oor 'n klomp dinge. Klomp dinge maak nie sin nie. En hy wonder, waar is God in dit? Maar dan kom Habakuk in hoofstuk 3, en hy sê hierdie woorde, O Heer, ek het gehoor wat van u vertel word. Ek is in verwondering oor alles wat u gedoen het. Doen in ons tyd ook hierdie dinge, wat u in die verlede gedoen het. Ek smal oor. Jy sien, Habakuk is nie op 'n plek waar hy die Here voel nie, die Here verstaan nie. Hy is op 'n plek waar hy terugdink. Josef was op 'n plek waar hy teruggedink het. En gesê, weet jy wat, ek wil nie nou vasstaan aan my probleem nie, ek wil onthou wie God is. Wat is sy reputasie? Wat is die naam wat hy vir homself gebou het? Hier's van ons wat bietjie meer moet gaan terugdink. Wie is God? En dalk kan jy nie terugdink in jou eie storie en jou eie lewe nie, maar dis hoekom ek so dankbaar is vir 'n boek soos die Bybel. Want ek kan jare terugkyk en sien, maar God het dit vir daai ou gedoen. God het vir daai ou gedoen. God het daai reputasie en God wil. En selfs tot vandag toe, hy het nog nie verander. Ek en jy as sy kinders, hy wil dieselfde doen. Dalk moet ons net begin die hart kry wat Habakuk het. Sê Here, ek het al gehoor wat u gedoen het, u daai ou se probleem uitgesorteer. Here, ek het al gesien dat u ander mense se huwelike al kan red. Here, ek het al gesien dat u hierdie verslawings binne in mense se lewens al uitgesorteer het en dat dit nie meer hulle lewens oorweldig het nie. Here, ek nodig dieselfde. Kom doen dit weer in my tyd. Kom doen dit weer in my lewe. Kom doen dit weer in my hart. Dalk moet ons net terugkyk en sê, maar hy is nog 'n God van verlossing. Hy is nog 'n God van getrouheid. Hy is nog 'n God van liefde. En hy is nog 'n God van krag. Hy het 'n reputasie vir homself gebou, sodat ek en jy kan terugkyk en onthou. Want in die middel van jou probleem, gaan jou probleem net vir jou begin fluister. Hier is te veel vir jou. Jy is nie eintlik iets werd nie. Weet jy wat, hierdie probleem is eintlik jou skuld. Hy gaan jou identiteit wil steel, hy gaan jou verhouding met God wil skeer, en hy gaan jou selfs op 'n plek bring waar jy twyfel dat God die ding namens jou kan uitsorteer. Dis waar jy een vat. En al hoe ek en jy daai kan oorwin, is kyk terug. Kyk terug. Dit is amazing en hiermee sluit ek af. Josef vat hulle se story. Nadat hulle liefde sê, loof die Here, sy troue liefde duur vir altyd, kyk terug, die Here wen die oorlog vir hulle. Die oomblik toe hulle bely wie hy is, vaskyk in wie God is, toe wen die Here die oorlog vir hulle. Dit vat hulle 3 dae. 3 dae. Om al die
die bederf van die oorlog te gaan optel. Die kos, die kleren, die wapens. 3 dagen. En op die 4de dag, toe gee hulle sommer hierdie plek een nieuwe naam. En hulle noem hierdie naam die Vallei van Seëninge. Dit staan daar in die vers 26. Hulle noem hierdie plek die Vallei van Seëninge. En hier is die boodskap vir iemand. 4 dagen terug, het Josef had hulle gevoel, hierdie is die dal van doodskade weer. Ek is bezig om uit mekaar uit te val. 4 dagen terug. Een kort drukkie daarna. 3 dagen, alles opgetel, al die bederf geniet. Kom hulle op een plek en hulle sê, maar dis nie meer dal van doodskade weer, dis die Vallei van Seëninge. En ek glo met alles in my, die Heilige Gees het my net gestuur om te kom sê, die probleem wat jy beleef, die dal van doodskade weer, die Here het 'n plan. Hy gaan het verander. Hy gaan jou van die dal van doodskade weer vat na die Vallei van Seëninge toe. Daai ding wat jy nou 'n probleem noem, gaan vir jou een van die mooiste stories wees en getuienisse wees hoe God iets namens jou kom doen het. Hy gaan het kom doen, kyk net wie hy is. Staar in hom vas. Bely wie hy is. En vandag gaan ons juist hierdie diens so afsluit. In plaas van 'n seëngebed wat ons gewoonlik so bid as 'n gemeente saam, gaan ons bietjie doen wat Josafat hulle gedoen het. Net terugkyk op wie God is. En ek weet hierdie boodskap is dalkie vir almal nie, maar vir die mense wat vandag in daai probleem vaszit en net sê, "Maar ek nodig het God, daai Vallei van Seëninge vir my bring." Ek wil julle vra om julle hart oop te maak en te sê, "Here, die oorlog is een sin weg." En ek gaan bely wie hy is. Ek praat al te veel oor my probleem, ek praat al te veel oor my emosies en te veel oor dinge wat my pla en maar Here vandag praat ek oor wie hy is. Here, ons glo dit vandag, oorwinning is in u naam en in u naam alleen en ons sê so baie dankie Here vir 'n dag soos vandag. Vir die teenwoordigheid dat u getrou is, dat u liefde bly staan en dat ons oorwinning in u is. Dankie Here. Ons vra Here dat sodat ons in hierdie week ingaan, help ons om in u oorwinning te loop en te leef. Oral waar ons gaan. Ons bid dit in Jesus se naam.